Toen die ondenkbare 4 jaar geleden met haar zuster gebeur het, het Marlies Holsthausen besluit, sy kan nie net terugsit en het aanvaar nie, sy moes iets doen. Sy het in die werk gespring en een noodsein toepassing ontwikkel, wat onlangs een internationale prijs ingepalm het. Een merkwaardige verhaal, kyk self. Wat zal ik doen als een van mijn geliefdes in gevaar is? Dit is een vraag wat je jezelf eigenlijk glad niet wil afvragen. Nie. Die kans is ongelukkig goed dat je waarschijnlijk niet eens zal weten hulle word aangeval nie. Net maar Lies Holtzhausen niet geweet het wat een verschrikkelijke goed haar sussie Monia oorgekom het nie. Monia, haar destijdse verloofde en hulle seentjie, is 4 jaar geleden op een doodgewone vrijdagavond in hulle huis aangeval. Monia, wat in daai stadium zwanger was, is ontvoer en verkracht. Dit het die gesin geruk, vooral voor Marlies, wat daarna besluit het, sy moet iets doen, zodat sy nooit weer so hulpeloos voel nie. En dit was waar die saaikie geplant is, vir die Rapid Response toepassing. Die technologie het sopas die eerste prijs bij de Google Fest Entrepreneurskapscompetitie in Zurich gewen. En vandaag vertel Marlies en Monia vir ons hulle story. Marlies, ons begin bij die begin, oor hoe jy gevoel het, toe jou sussie en haar gesin aangeval is. Sy was maar 21 gewees in die stadium. Ja, dit was een ontzettende skokkende oproep om te krijgen. Ik was op daai stadium op een conferentie in Johannesburg en ik heb op mijn telefoon hierdie hoeveelheid please call me's gekregen en dit was sy wat probeer hulp kry het. En toe die familie net begin bel en gesê oor die sy is aangeval en is verkracht en ek sê dit was een moeilike ding om te hoor. En is hierdie gevoel wat daartoe geleid dat jy hierdie toepassing of app ontwikkel het? Ja, ek het lang in my kop gemaal en ek het naderhand gevas en bid en gevra vir 'n idee wat ander mense kan help om nie deur dieselfde trauma as ons te gaan nie. En naderhand na ek gevas en bid het en het hierdie idee opgekom om self in tegnologie te gebruik en op dieselfde tyd het ek 'n e-pos gekry wat van Bismarck af wat Gerrit sy idee aan my voorgestel het en ons idees was so te sê identies en ons het daar besluit om die app te begin skryf. Was het vir jou verbasend toe jy hierdie idee kry oor okay, gebruik self van tegnologie, toe jy so hard gesoek het na antwoord oor wat jy kan doen? Ja, ek ken net selfone. Ek is 15 jaar in selfone. Dit is al wat ek ken en ek het gedink mense het altyd hulle selfone by hulle en dis die een jy het nie altyd noodwendig 'n paniekknopie by jou van jou alarm by jou op hande nie. So as jy wil hulp kry is dit nie noodwendig altyd so maklik nie of so toeganklik nie. Selfs die boere se selfone is bêre in die laaikassie en ja, jou selfone is maar net altyd by jou. So dit het sin gemaak om daardie tegnologie te gebruik. Hoe werk die toepassing? Wat jy moet doen is, die app moet afgelaai word vanaf jou foon en dan vul jy jou persoonlike inligting in, jou mediese inligting, jou versekeringsinligting, inligting wat nodig is om jou te help wanneer jy in nood is. Wat dan gebeur is, as jou inligting opgestel is, dan kan jy paniek uitstuur deur die I'm in trouble knopje te druk op die foon of die volume knopje 2 keer op, 2 keer af te druk of deur middel van 'n NFC near field communication bandjie op jou foon te swipe en dan stuur hy ook 'n paniek uit. So hierdie ontwikkeling in die toepassing kry ongelooflik baie erkenning nou internasionaal. Selfs ons eie minister van wetenskap, Naledi Pandor, het in die parlement vir jou persoonlik bedank. Ja, dit was 'n groot verrassing om uitgenooi te word na die debat en dit was baie spesiaal dat sy vir ons erkenning gee. Dit was deur hulle program wat ons kon Switserland toe gaan. So is baie spesiaal. Marlies Holsthausen, who I believe is in the gallery, her rapid response cell phone app won the internationally renowned 2014 Google Fest pitching competition for technology entrepreneurs. Marlies se venoot in rapid response is Gerrit Kloete, sonder wie se hulp sy nie haar app kon ontwikkel nie. Gerrit het tot begin van jaar op seiljagte wêreldwyd gewerk en sy pad het onverwags met die van Marlies gekruis. Gerrit, hoe het gebeur dat jou en Marlies se paadjies gekruis het? Ek het in 2012 het ek 'n boot gebou in Mississippi Gulfport. Toe het ek baie tyd gehad om te dink en so aan en toe het ek begin om Angus Buckham se goeders kyk en daar was 'n scene wat om Angus so in die milies in reverse met sy bakkie en vir die milies spreek en
Ja, daar aand het ek op my knie gegaan en gesê, asseblief, ek wil ook 'n verskil maak in mense se lewens, maar ek is nie iemand wat kan preek vir mense nie. En daai oggend 2:00 te word ek wakker met die app CD in my kop en daar opgestaan en ja, toe het ek vir Bismarck ge-SMS en toe het ek en Marlies vir mekaar uitgekom. Het is merkwaardig. Ja, dit is. Mense sê deesdae gebeur daar nie meer wonderwerke nie, maar hulle doen. En hoe voel jy oor die sukses van die toepassing tot nou? Nee, ek is baie opgewonde. Ek dink ons kan 'n groot verskil maak met die app. Al jy sal nooit alles kan wegvat nie, maar as ons daarom net 'n duik in dit kan sit en mense bietjie meer gemoedsrus kan gee. Nou, ek verstaan so in breë trekke hoe werk die toepassing. Kan jy vir my 'n demonstrasie gee van fisies? Nou druk ek 'n knoppie, wat gebeur? Jy laai die app af, dan gaan jy 3 goeders kry, die accident, die attack en call center. Call center, as jy op hom druk, dan bel jy dadelik vir ER24. Sê nou maar jy ry in die pad en daar is 'n ongeluk, dan kan jy ER24 notify van die ongeluk. En dan is daar 'n paar goeders wat die kliënte invul, soos byvoorbeeld hulle insurance details, hulle mediese fonds. Deesdae as ambulans jou kry en hulle kry nie jou mediese fondskaart op jou nie, dan vat hulle jou direk na 'n provinsiale hospitaal toe. So met hierdie weet hulle klaar, jy het mediese fonds en jy gaan dan direk na 'n medikliniek toe of whatever die hospitaal is. Kan ek dit doen al het ek nie 'n mediese fonds nie? Ja, natuurlik. Dan kan jy ook jou home security insit. So as jy nou in 'n huis aanval is, dan gaan ER24 kan dan vir jou sekuriteitsmaatskappy bel en hulle in kennis stel dat daar 'n probleem by jou huis is. Jy het nou net 'n panic alert uitgestuur. Sodra jy die alert uitstuur, het ER24 2 minute om jou te bel. En binne daai 2 minute bel hulle jou. Hulle moet jou 3 keer probeer bel. As hulle nie in die hande kry nie, dan bel hulle jou eerste response member en sê vir hom van dit. As jy nou by jou huis is, gaan jou buurman mos nou natuurlik heel eerste by jou kan wees. So mense sit hulle buurmanne in, jy kan jou huisdokter insit, al sulke tipe van goeders. En dan stuur hulle 'n voertuig uit na jou? Ja, dan sal hulle 'n voertuig na jou toe stuur. As dit by jou huis is, dan sal hulle nou jou sekuriteitsmaatskappy bel laat hulle gaan en hulle sal ambulans ook vir jou stuur. So dis alles so eenvoudig soos met die druk van een knoppie. En dis nie net met die foon, jy kan ook met daai armbandjie. Hoe werk dit? Die near field communication raak al hoe groter en al hoe groter. Op hierdie stadium is dit net op Android en BlackBerry. Maar jy het net 'n bandjie aan en jou telefoon moet geaanlok wees en as jy hom oor omskuif, dan stuur hy outomatiese alert uit. Ons app het ook waar jy hom programmeer vir NFC, so jy kan hom nou programmeer vir accident wat jy nou in jou kar sit, sê nou maar steker of jou sleutelhouer en dan vir 'n tag in jou huis. So jy het nou daai alert gestuur. So kom ons kyk hoe lank vat dit voor ER24 by ons uitkom. OK. Al 4 die aanvallers in Monja se saak is gevang en die verkragter is 45 jaar en 6 maande tronkstraf opgelê. Monja, dit moes vir jou 'n ongelooflike traumatiese tyd gewees het, alles wat deur jou gegaan het. Is dit iets wat jy verwerk het? Kan mens ooit so iets verwerk? Ja, dit was baie traumaties gewees. Ek het dit verwerk, dit het my 3 jaar gevat. Terwyl van my kinders, ek moes opstaan en aangaan. Ja. Hoe voel jy nou oor hierdie app wat jou suster ontwikkel het? Dink jy dis iets wat mense kan help? Verseker. Nee, kyk, dit is 'n fantastiese app. Ek is mal oor hom. En ja, ek glo hy gaan vorentoe mense kan help, dat dit nie so erg vir hulle is soos wat dit waardeur ek gegaan het nie. As jy terug moet dink aan daai aanval en jy dink jy het hierdie app op jou foon gehad, dink jy dit sou 'n verskil gemaak het? Dit sou verseker, ja. Hulle het nie my foon tydens die aanval gesteel nie, so ja, dit kon 'n verskil gemaak het. Die pyn van wat met Monja gebeur het, sal nooit werklik verdwyn nie. Maar Marlies se liefde en omgee vir haar kleinsus het haar gedwing tot aksie. En dit mag dalk net 'n ander gesin se trauma verminder of voorkom. Is 'n voorbeeld vir elkeen van ons.